Goeiemôre en baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkings. En ek wil vir jou saam lees twee versies hier in Spreuke 17 vers 13 en vers 14. Hy sê: As jy goed met kwaad vergeld, sal kwaad nooit uit jou huis verdwyn nie. Om risie aan die gang te sit, is soos om 'n sluis oop te trek. Staak liewer die stryery voor die vloed jou tref. Spreuke praat hier van om goed met kwaad te vergeld. Dis iets van iemand doen goed aan jou. Iemand praat mooi met jou. Iemand groet jou vriendelik en is liefdevol met jou. En dan kom jy en jy reageer met kwaad teenoor daai persoon. Jy begin 'n argument. Jy kom soek moeilikheid met iemand. Spreuke waarsku en sê as jy so tipe mens is, sal kwaad nooit uit jou huis verdwyn nie. Hy sê dis so goed, jy maak 'n sluis oop met vloedwater en jy gaan dit nie kan keer nie. En ek en jy moet hierop let. Is ons dalk mense wat as iemand vriendelik is met ons, jak ons hom sommer af. Of as jou vrou jou die oggend vriendelik groet of die aand vriendelik groet by die huis, jak jy hulle sommer net af en jy's moeg en jy's geïrriteerd. Hy sê pas op. Jy maak 'n sluis oop en jy gaan dit nie kan keer nie. Kom ons antwoord liefde met liefde. Kom ons antwoord goed met goed. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om liefde te versprei en nie kwaad nie. Help ons om goed te versprei in ons lewens en nie woede nie. Help ons om die sluise toe te hou. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.